Ja, dat is een voorrecht om hier bij jullie te kijken. Jullie zijn, verbeel ik me, of is jullie groter groep als laatst? Ja. Jullie groter. Ons het, laatst toen ons gekeier het, het ons, ek het bykie gaan terugkijken naar die video's hier op een call. Een van die belangrijkste boodschappen wat daar is, is die boodschap rondom die heerlijkheid en persoon van Jezus Christus. Hij is die geliefde van God. En daar is iets oor Jezus wat die hele wereld verander. Wel, letterlijk en figuurlijk, daar zou nie een wereld gewees het as het nie vir Jezus was nie. Hoe weet ons dit? Want die Bijbel sê dat niks het ontstaan wat nie deur hom ontstaan het nie. Daar zou niks gewees het, geestelik, onsienlik of sienlik in die hemel en op aarde, skryf Paulus in Kolossense 1, as dit nie was dat God die wereld deur Jezus gemaakt het en vir Jezus gemaakt het. Wat een geweldige openbaring om te verstaan wie is Jezus, die plek wat Jezus inneem, die heerlijkheid van Jezus. En dit is Jezus wat aan alles leven gee, skryf Lucas in Handelinge as hy sê, in hom leef ons, beweeg ons en voer ons bestaan. Hy is die instandhouer van die heelal. Nou, dit is altijd vir my so snaaks as ek by die versie afkom, wat sê dat Jezus is die instandhouer van alles. Want dan denk ik sommer aan my situasie daar by my huis, hoe moeilijk is het voor mij om my eie achterplaas in stand te hou. En Jezus hou die heel al in stand. En jy weet, wat een probleem is het om my globes te ruil wanneer hulle blaas. En Jezus gee energie nie net vir die son nie, maar vir al die sterre en planete en biljoene sonnestelsels, sterrestelsels in die heel al. Hou hy dit in stand? Wie is Jezus? En het is altijd snaaks as jy hierdie prent van Jezus kry, Jezus die instandhouer en oorzaak en rede van alles, en dan kom jy terug naar die evangelies toe, waar die 12 disciples, 12, tralala, saam met Jezus wandel, en hulle het nie een idee in wie sy midde stap hulle nie. En toe Jezus die storm bestraf, toe is hulle allemaal verbaas, onthou julle, toe sê hulle vir mekaar, wat een type mens is hierdie, dat selfs die wind na hom luister. En hulle stap saam met Jezus, en hy lyk soos hulle, hy eet wat hulle eet, hy doen wat hulle doen, hy is daar saam met hulle, hy was een kind, het groot geword soos al die ander kinders, en hy dra kleren wat hulle dra, hy dra die sandale wat hulle dra, en hy gee hom oor aan die hande van mense, Filippense 2, dat hy hom nie net verneder het om een mens te word nie, maar ook, hy het hom self verder verneder tot die dood van die kruis. Zodat hij die bewerker van ons zaligheid kan worden. Wat een geweldige ding. Hij is niet net eerste in die schepping nie, maar hij is ook eerste in die kerk. Hij is die eersteling van allemaal. Eerste uit die dood. Jezus, wie is Jezus? En hij het dus onmoontlik vir enige iemand om in die teenwoordigheid van Jezus te wees en ongeaffekteerd of onaangeraakt daar weg te staan. Daar is mense wat in die teenwoordigheid van Jezus kom en baie, baie diepgaande in hulle siele bedien word door die inhoud van Jezus. Baie diepgaande. Dan is daar mense wat in die teenwoordigheid van Jezus kom en op hulle aangezicht te val. Asof hulle dood is. Johannes, die skrywer van Openbaring, is een van hulle. Toe hy Jezus sien in sy opgestane kapasiteit, sy heerlijkheid, toe val daar diezelfde Johannes wat aan die bors van Jezus geleed, val op die grond soos een dooie. Wie is Jezus? En ek wil, net vir een oomblik, wil ek julle aandag net een bykie terugvat, voordat ons nou gaan lees wat ons gaan lees, na een toneel in Jerusalem, net kort na die opstanding van Jezus. Nou probeer julle self indink, as julle kan, want ons het al so baie gelees, dat ons half bykie waserig raak, of wakserig miskien, rondom hierdie dinge, nie rarig vars dan na kyk nie, maar probeer julle nou dink, ons kan nou, kom eens gebruik die 12 disciples van Jezus, daar was baie meer disciples, ons kan nou baie meer mense betrek, maar kom eens dink het gou gewoon die 11, Judas is nou klaar oorlede, daar is 11 van hulle oor, 11 van die binnenkring van Jezus, van hierdie binnenkring was daar nog een binnenkring, met Petrus en Johannes en Jakobus, en van daardie 3 was daar nog een. En dit was Johannes wat die geliefde disipel genoem word. So hier is hierdie 11 manne.
kamerade van Jezus. Hulle het saam met hom gewandel van die begin. Hulle is geroep by name. Hulle die wonderwerke gesien van die eerste wonderwerk. Die water en wijn, Johannes hoofstuk 2 in Kana, reg deur tot die einde. Hulle het die Jezus' woorde gehoor. Hulle het die voorreg gehad om in die aande saam met hom te wees as daar een pauze was en nie baie mense nie, wat nie baie gebeur het nie. En hulle kon met hom praat en sê, Here, wat het die bedoel toe u nou vertel het van die saaier, wat uitgegaan het en gesaai het? Dan vraag hulle van vraag hulle die kans om hierdie achter die skerm vraag te vraag en dan kon hulle hoor dat Jezus vir hulle sê, aan julle word het gegee om die koninkryk te verstaan en dan leie hy vir hulle die gelykenis uit. En hulle beleef die lief en die leed van Jezus. Hulle sien hom saam met die mense, hulle hoor die dinge wat nie eers in die evangelies opgeteken is nie. Dit het hulle alles gehoor en ons weet, daar is baie dinge wat nie in die evangelies opgeteken is nie. Hoe weet ons dit? Johannes sê dit. Johannes sê, Johannes 20 vers 30 en 31, nog baie ander dinge het Jezus in die teenwoordigheid van sy disciples gedoen, wat nie in hierdie boek opgeteken is. Hulle het dit alles meegemaak. En hulle het die trauma van Getsemane meegemaak, toe die klomp bende daar aankom, en hulle Jezus arresteer, en hulle vat hom na Caiaphas se paleis, en hulle ondervra hom kamekastig, en hulle beledig hom, en rand hom aan, en martel hom, en hulle dit meegemaak, hulle was daar, hulle dit gesien, hulle die geweld gesien hoe slaan hulle om in die gesig, en die trauma van die volgende dag, die hele petalie met Pilatus, die skare wat skree, kruisig om, en uiteindelik toe hulle hom nou slaan met die kats, al die houwe, en hulle lei hom weg, buiten kan die stad, om op Golgotha gekruisig te word, en dis dierlik en makaber wat met Jezus gebeur, en Hulle sien dit, betuig van hulle sien dit op een verte, maar hulle sien die akeligheid, die geweld, die bloed, die pijn, hulle sien dit. Wat een traumatische belevenis vir hom te maak. So dink nou op hierdie oomblik, dis iemand nabij aan jou, die van julle wat nou al bietjie geweld deurgegaan het, miskien as gevolg van jou vorige busy daar, toe jy daar ernstig in een pub of een jol daar in Goodwood, of waar julle ook al was, en toe het hulle vir jou getimmer en hulle het vir jou pak gegee, of miskien was het misdaad, jy die misdaad gesien, miskien het jy die trauma beleef om te sien hoe iemand nabij in jou geliefde, dalk jou kind of jou vrou of iemand aangerand word of skade aangedoen word, jy besef die trauma wat het op jou het, dis die disciples. Geweldige trauma op hulle. En Jezus word begrawe en hierdie manne wat stelselmatig opgebouw is, stappie vir stappie, om te glo dat Jezus die Messias is, hierdie manne se drome word verijdel op die draai van die tikkie. En alles val plat. En toe gebeur wat ons allemaal weet, gebeur het. Maria Magdalena gaan om Jezus te salf in die graf. Sy kom daar, daar is manne in blinkkleer en hulle sê vir haar, hy is nie hier nie. Moenie die levende by die dooie soek nie. En sy vertel vir die disciples en hulle reken, maar iemand het hom seker verskuiwe. Dit val hulle nie op nie en die volgende oomblik is Jezus in hulle teenwoordigheid. Hier staan Jezus, maar hoe het hy ingekom? Het jy nie die deur gesluit nie? Ja, sê ek het. Dubbel seker gemaakt, die deur is toe, die vensters is toe. En skielik hier in hulle midde, hier staan Jezus. Hulle skrik hulle mors dood en dink is een spook. En Jezus sê, nee, ek is nie een spook nie. Bring vir my iets om te eet. En bring, kyk hier so, hier is die spyker, hier is die wonde, hier is die spies. En hulle, is hier hulle by Jezus. Nou, wat dink jy gebeur in hierdie manne se harte? Want toe die skrik nou eers oor is, en het dring tot hulle deur, dat hierdie figuur wat hier staan, is reg, Jezus, dink een bietjie, dink het wat een geweldige ding, daar is niks anders waarin hierdie manne nou kan dink, daar is niks anders waarover hulle wil praat nie, as die feit dat Jezus lewe, daar is niks, en hulle het niks anders om oor te praat nie, hulle het niks nie, en die geweldige vreugde, natuurlijk die groot skrik nog vir die Fariseërs, want hulle reken dat die moordenaars van Jezus is ook na hulle toe, maar
omwenteling van emoties, want die man wat daai ouens doodgemaak het, lewe. Hy staan reg hier voor hulle. En hy praat met hulle. En hulle het hierdie tyd met Jesus, en as jy nou van daar af sou bly, en jy kom by Handelinge hoofstuk 2, waar die disippels in die bovertrek bid, en eendragtig by mekaar is, dink net 'n bietjie, hoekom is hulle by mekaar? Hulle is by mekaar oor een rede, en as dit een ding waaroor hulle praat, en dis die feit dat Jesus opgestaan het, hy lewe genie, hy lewe, dis al waaroor hulle praat, dis al waaroor hulle kan praat, om die waarheid te sê, dis al waaroor hulle wil praat, dat is net een ding wat vir hulle sin maak, Jesus is rarig, hy is rarig wie hy gesê het, hy is, maar ek weet nie, ek weet nie of jy dit rarig sien nie, en of jy dit rarig verstaan nie, want die ding is, ons het groot geword met die idee dat Jesus het opgestaan uit die dode, maar is nie noodwendig rarig nie. Die disciples het vir 3 jaar lang gehoor dat Jesus gaan gekruisig word en opstaan, en toe hulle Jesus doodmaak, toe is hy dood. En toe hy opstaan, toe is dit 'n verrassing. Een mens kan vir jare, kan jy al die goed hoor, jy kan die goed hoor, en jy kan gaan en sê, ja, is so. Maar dit is nie 'n realiteit nie, dit is nie 'n werkelijkheid nie, maar dit was die bomontploffing in die harte en die lewens van die eerste kerk. Jesus, in hulle midde, werkelijk, waarlik, krachtig, hy is wie hy gesê het, hy is. Daar was een ding wat hulle geestelike longe aan die lewe gehou het, en dit was die een ding en al waaroor hulle wil praat. Die Seun, Jesus. Petrus kry 'n groot audiensie in Jerusalem, nadat die Heilige Gees oor hulle kom en die mense beskuldig hulle van te vroeg in die oggend in die bottel gekyk. Onthou julle Handelinge 2, Petrus staan op en sê, en weet julle waaroor preek hy? Jesus. Hy preek oor Jesus, niks anders nie. En Stefanus, 'n bietjie later, staan voor dieselfde moordenaars wat Jesus vermoor het, en al waaroor hy praat, is Jesus. Hy praat oor die identiteit van Jesus, die werklikheid van Jesus. Om die waarheid te sê, van die 11 preke in Handelinge, 11 preke, is daar 3 dinge wat jy omtrent in al 11 preke kry. Die een is die werkelijkheid en waarheid van Jesus, dat hy is wie hy gesê het hy is. 2, dat almal wat Jesus weerstaan, die oordeel van God rus op hulle. En 3, dat indien jy nie bekeer nie, sal daar die oordeel in waarheid oor jou voltrek word. En bekeering is die enigste manier om daar uit te kom, na Jesus toe. Jesus was die absolute fokus van hulle hele lewe en wêreld. Dat is iets oor Jesus. Iets oor Jesus, die geliefde van God, wat mense se lewens verander van duisternis na lig. Jesus, die geliefde van God. Nou wil ek hê julle moet dit saam met my lees, maar ons gaan nou na 'n boek toe, wat as ek nou vir jou sê waar dit is, dan mag jy dalk nou effens skrikkerig wees. Maar moenie skrik nie, wil iemand raai wat die boek sal dit wees? Jy het afgekyk, jy het gekyk, waar bly ek een? Maar my Bybel is dalk onderste boe, dis dalk Genesis. Kyk na Openbaring, daar is 'n wonderlike gedeelte in Openbaring, wat ek wil hê, julle moet saam met my lees, en ons gaan nou nie, soos wat die boek geskryf is, want die boek het 'n klomp visioene in die boek, en dit begin natuurlijk met die opening salvo, waarna ons dalk na gaan kyk een bykie later in die naweek, maar dit was hoofstuk 1, was die opening salvo waarna ons nie nou gaan kyk nie. Maar wat een kostbare openbaring van Jesus in hoofstuk 1. Jesus, die verrese opgestane Christus, maar in besonder in hoofstuk 1, Jesus, die regter van God. En die effect wat het op Johannes het, Johannes val op die grond soos in dooie, toe hy Jesus sien in sy majesteit en heerlikheid. Maar so ontvou die openbarings en die visioene in openbaring,
die openbaring van Jezus in hoofdstuk 4, ons gaan ook hier nou daar lees nie, ek gee jou net achtergrond, in hoofdstuk 4 kry ons hier die geweldige visioen van die troonkamer van God en hom wat sit op die troon en dan beskrywing van wat alles daar gebeur en uit die openbaring van openbaring 4, die visioen van die troon van God, die engele wat om God staan en sê, heilig, heilig, heilig is die Heere God, en elke keer as die engele sê, heilig, heilig, heilig is die Heere God, dan val die hele hemel voor hom neer, en aanbid hom wat op die troon sit. Nou uit die beeld, kom die volgende, en dis wat ons gaan lees. En dit is openbaring hoofstuk 5, en dit is so kostbare, want ons gaan iets raak sien van Jezus, wat so kostbaar is, en wat die absolute fondatie ook is van die kerk. Jezus. Wie is Jezus? Skies, voor ek al lees, wil ek julle herinner, ek het aan die begin, toe ek nou begin het, het ek nou verwys na vorige keer wat ek hier was en gepraat het oor Matteus 17, waar God sê, dit is my geliefde seun, en wie ek welbaai het, luister na hom. Nee, daar sê twee goed wat ons hoef te weet. Wie is Jezus? En wat sê Jezus? Daarin lê al die genade, al die guns, al die heerlikheid, al die waarheid van God, wat ons ooit mag nodig het, in die seun. En ek het laatst ook met julle gepraat het, het ek dit gecontrasteer met my eie ondervinding in die kerk, nie net van kleins af in die kerk nie, maar besonder in 31 jaar in die bediening, wat my persoonlike belewenis in die kerk is, en hoe makkelijk is het vir ons om die klem te verskuif na goeie dinge, greif dinge, geestelike dinge, maar weg van Jezus af. Weg van Jezus as die absolute primêre fokus van alles in die heelal, wat nou nog van ons klein nietige ou lewe. Maar hier is 'n toneel in Openbaring 5, wat ek nou net vinnig met jou deur gaan gesels, en dan wil iets vir jou uitlig wat so uniek is oor Jezus. Nou, ons begin by vers 1, ek lees in die 53 vertaling, en daar staan, Johannes is nou aan die woord, en hy skrywe, wat sien hy nou, kom nou nog uit hoofstuk 4 uit, en ek het in die rechterhand van hom wat op die troon sit, 'n boek gesien, van binnen en van buiten beskrywe, en met 7 seels goed verseel. Nou ek wil het net vinnig met jou deurgesels, want dit is geweldig symbolies openbaring, en die boodskap van openbaring word verskans in die symbole, en 'n baie kostbare gedagte om die gedagte te hou, is dat die eerste ontvangers van hierdie boek het verstaan wat hier staan. Dit was nie vir hulle enigma nie, hulle het geweet wat hier staan. Dit was duidelik, want as hulle dit nie verstaan het nie, kon hierdie boek hulle nie bedien het nie. En hulle het bediening verskriklik nodig gehad. Hulle het nodig gehad om die openbaring van die heerlikheid van Jezus op 'n nuwe manier te sien. Hoekom het hulle dit so nodig gehad vanweer die omstandighede waaraan hulle was? En dit sal, ons kan bietjie later in die naweek of môre dan nou 'n bietjie meer daaroor gesels. Maar hierdie mense was so ten diepste verdruk vir hulle geloof in Jezus. So ten diepste vervolg en ontneem en teengediskrimineer en selfs doodgemaak oor hulle geloof in Christus Jezus. Ons sit nou en praat hier so in 'n kol hier. Sê ek maar, jy weet, vandag moet iemand net iets keer van jou sê, dan dink jy word nou vreselik vervolg. Net vreselik. Jy weet, so, en jy kom by die huis en jy loop oor van die selfbejammering. En stuur WhatsApp en allemaal moet nou vir jou bid, want jy kry dit nou erg moeilik by die werk. Hierdie mens is verlies gegooi. Hierdie mens is met teer gesmeer en aan die brand gesteek. Hierdie mens is aan wilde diere vastgemaak en deur die strate gejaag. Geweldige goed met hulle gebeur. En hulle het nodig om die heerlikheid van Jezus te sien, want as daar een ding is, wat die siel van die mens kan optel, al verander sy omstandighede nie, dan is dit die heerlikheid van Jezus. Dat is iets oor Jezus. En nou gebeur, so die toneel wat jy nou sien, so jy het die troon, en God wat sit op die troon, en in sy rechterhand, wat die symbool van sy majesteit en sy mag, en sy krag is. Nee, om die symbool is om te sê, iemand, ek sit aan die rechterhand, of hy is die rechterhand. Beteken, jy nie net sit jy in die guns van die gesaghebbende nie, maar jy is ook aan die uitvoerende kant van die gesaghebbende. In sy rechterhand, die hand van die symbool van mag en krag, hou God 'n boekie vas, hy hou dit vas, en hierdie boekie is met 7 seels goed verseel, en in openbaring beteken die syfer 7 volledig en geheel en al. Dis wat die symbool van 7 beteken. As jy wil sê,
iemand, as jy wil sê die boekie is volledig toegesluit, niemand kan hem oopmaken, dan sê jy, hy is met 7 seals verseel, volledig verseel. Jy gaan nou die beeld een bietjie verder sien in diezelfde hoofstuk, as ons nou op Jezus kom. En hier is hier die boekie, hy is van binnen en buiten vol beskrywe. Nou, van wie tyd gaan ek nou iets doen wat ek glad nie wil doen nie, en ek gaan nou skiep van hierdie, wat die boekie beteken, waar dit vandaan kom, ek gaan dit nou skiep, want ek wil een bietjie later in die hoofstuk uitkom voor die tyd my inhaal. So hier het God een boekie, een baie spesifieke boekie, met baie spesifieke inhoud. Baie spesifiek, maar die boekie is verseel, wie het om verseel? God het om verseel. Hy is volledig verseel, en God hou hom vast in sy hand. God is in beheer van die boekie. Niemand sal hier die boekie gryp nie. Hy hou hom nie vast. En kyk wat gebeur in vers 2, en een sterk engel gesien, wat met een groot stem uitroep, wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? Wie is waardig? Nou kyk hier, hier is een sterk engel, wat uitroep, Johannes, slaan die toneel nou gade, en een sterk engel, sê, wie is waardig? Jy hoef nie, jy moet nie, jy kan nie, sterk wees, om die boekie oop te maak. Dit is nie die kwalifikasie, waarna hulle soek, vir iemand, wat hierdie boekie kan oopmaak. Nou is dit eindelijk onvolledig, ek moet vir jou vertel, hoe kom is die boekie toe, maar ek kan nou nie, ons kan miskien later, miskien morgen die Heere wil, kan ons, dit vinnig iets ouwe sê, maar hy is geseel, die voornemens en raadsplanne van God, die inhoud is geweldig en omvattend, en God soek iemand specifiek, om hierdie boekie oop te maak, iemand specifiek, en die kriterium waaraan die persoon moet voldoen, is dat hy moet waardig wees, om die boekie oop te maak, nie sterk nie, nie slim nie, maar waardig, daar is een bepaalde eigenskap waaraan die persoon moet voldoen, en nou soek hulle iemand, nou moet julle gauw kyk daar staan, en niemand, vers 3, in die hemel of op die aarde, of onder die aarde, kon die boek oopmaak, of daarin kyk julle soek, wie is die persoon wat waardig is om dit te doen? Nou wil ek vir julle net daarom een hint gee, en sê die persoon waarna hulle soek, is een mens. Hulle soek na een mens, want dis waar die geslotenheid vandaan gekom is, waar God vir Adam die gesag gee, en Adam gee dit aan die Satan. En die boekie word gesluit, en hulle soek een mens, want een mens, net een mens, kan die boekie oopmaak, want so het God het bepaal. Maar die mens wat hulle soek, moet sonder sonde wees, en sonder skuld wees, en hulle soek so'n persoon, en die jongel soek hulle om op die aarde soek, om hulle kry om nergens nie, skryf Paulus in Romeine 3 vers 23, hoekom nie? Want almal het gesondig, en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God, en God hou die boekie vast. God is nie benauwd hieroor nie, hy is in beheer van die boekie, en soek een waardige persoon, en hulle soek, en hulle kry nie, en kyk die reaksie op Johannes. Nou van al die dinge, in die hele boek openbaring wat Johannes gesien het, het hy nooit gehuil nie, behalwe hier. Enigste plek in die hele boek, waar Johannes huil, en daar staan in vers 4, en ek het baie geween, omdat dat niemand waardig gevind is, om die boek oop te maak en te lees, of daarin te kyk nie, die hartseer van Johannes. Hoekom die hartseer? Omdat die verlossingsplanne en regverdige oordele van God opgesluit het. Dit wat hy bedoel het vir die mense, die regverdige oordele en die verlossingsplan is geslote. Niemand kan hulle self red nie. Niemand kan hierdie boekie neem en die seels oopmaak en die uitvoerende gesag wees om die inhoud wat God daar neergeskryf het op die aarde te laat neerkom. Niemand, dis een saak van diepgaande hartseer. Een geweldige krisis. Dat is nie een groter krisis as dit nie. En hulle in Johannes huil. Nou gebeur daar, in hierdie toneel, gebeur daar een volgende oomblik. Rondom die troon van God, in hoofstuk 4, sit nie daarby uitgekom nie, sit daar 24 ouderlinge. En 24 is so'n kostbare syfer in openbaring, bestaan uit 2 gedeeltes, 12 en 12. 12 wat die Ou Testament verteenwoordig, die 12 stamme van Israel, 12 apostels, die Nuwe Testament, as jylle saam sit, kry jy die symbool van die algehele kerk van God, die gelowiges, oor die Ou Testament en oor die Nuwe Testament, die symbool daarvan, hulle sit almal om die troon van God. Dis een toneel wat intens bekyk is in hoofstuk 4, waar by ons nie uitgekom het. Maar een van die ouderlinge raak aan Johannes' skouer en sê vir hom die volgende woorde. Nou,
In vers 5, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk, die leeuw wat uit die stam van Juda is, die wortel van David het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. So die ouderling, verteenwoordiging van gelowiges oor die ouwe en nieuwe testament, raak in Johannes en geef vir hom die evangelie op daai oomblik is eintlik wat gebeur en sê, daar is iemand gevind. Daar is een persoon gevind wat waardig is, wat kwalificeer om die boekrol uit Godse hand te neem met die toestemming van hom wat op die troon sit. En hy noem hom die leeuw uit die stam van Juda. En hy beskryf dit, hy sê die wortel van David wat oorwin het om die boek oop te maak en die sewe seels te breek. Nou, dit laat my dink, onthou julle met die versoeking van Jesus, toe Jesus in die woestyn is, en die Satan sê vir Jesus, val neer en aanbid my, en ek sal jou al hierdie heerlikheid gee, want dis aan my gegee, en ek gee dit aan wie ek wil, en hoe Jesus daardie gesag, juist daardie gesag, geneem het, deur die volgende stappe, nie deur die Satan te aanbid nie, nie deur aan hom gehoorsaam te wees nie, maar op 'n baie kostbare manier sy knie voor God te buig, in die proces met sy lewe te boet, en daardeur die oorwinning behaal. En dit is die omgekeerde ekonomie van God. Dit is ondenkbaar. Nou op hierdie stadium hoor Johannes van hierdie leeuw. Hier is een leeuw uit die stam van Juda, en dat is daar een ding is, wat Johannes bly maak op hierdie stadium, dan sy die aanhoor, dat daar een leeuw is. Een leeuw, hulle het een leeuw nodig. Die Christene in Rome op daardie stadium, in Klein Asië en in Patmos, waar Johannes gevangene was, het waarlik een leeuw nodig. Teen die ongeregtighede wat om hulle losbars, maar meer nog, as een leeuw vir hulle eie lewens, is dit vir die saak wat Johannes gade slaan in die hemel, en dit is dat die voornemens en raadsplanne, die verlossing en die regverdige oordele van God opgesluit is, met sewe seels goed verseel. Hulle is een leeuw nodig, so Johannes gaan nou kyk, nou hoe lyk hier die leeuw, en hy gaan nou omdraai, hier is die groot oomblik, die absolute crescendo, nee, dit bou op jy, hoor hoe speel die viole, en hoe blaas die trompete, hier kom het nou, en hy draai om, en ek het gesien en gekyk, in die middel van die troon, en die vier levende wesens, en in die midde van die ouderlinge, staan daar een lam, asof hy geslag is, met sewe horings, en sewe oë, wat die sewe geeste is van God, wat uitgestuur is oor die hele aarde, en hier kom die skok vir Johannes, en hier kom die knal vir die kerk. Johannes hoor van die leeuw, hy draai om die leeuw te kyk, en wat hy sien, slaan sy asem weg, want niemand in mense jeugd het nog ooit dit in die middel van die troon gesien nie, enige troon. En dit was een klein, een dag ouwe lammetjie, vars keel afgesny. Jy kan kyk daar, vars keel afgesny, maar nie net dit nie, hoor hoe word hy beskrywe, hy het sewe horings. Het jy al ooit een dier, enige dier gesien met sewe horings? Nee, natuurlijk nie. Wat van sewe oë? Wel, as jy omsien, maak jy om dadelijk dood. Dit is een gedrogachtige ding. Want dan nou, ons het met symboliek te doen hier, is een geweldige ding. Kom, ek leid het vir jou vinnig uit, dat jy dit sien. Voordat ons gaan kyk na die een dag ouwe lammetjie wat vars keel afgesny is, die horings wat hy het in die Bybel, is die symboliek van een horing, het altyd met autoriteit of gesag te doen. Die syfer 7 beteken die geheel en al volledig. Hierdie lammetjie, wat sit in die middel van die troon, wie sit daar? In hoofstuk 1 sien Johannes net vir God die Vader, hy sien net vir God daar, maar in hoofstuk 5, in hoofstuk 4, skies, maar in hoofstuk 5, kyk hy bykie meer, en hy sien, wa, hy sien nog iets, hy sien in die middel van die troon, sien hy een vars geslagte lammetjie, met volledige autoriteit, absolute autoriteit, sewe horings, sewe oë. Oë beteken, die symboliek van oë is insig om te kan sien, en te kan verstaan, en wysheid. Die engele rondom die troon van God, word beskryf as vier levende wesens, wat vol oë is, vol oë, van binnen en buiten vol oë, hulle het vol insig, baie insig, maar lam het net sewe oë. Wat beteken dit? Het hy minder insig as die engele wat rondom die troon van God bedien? Nee, in teendeel het beteken net mooi die teenoorgestelde. Die lam het sewe oë. Hy het volledige insig.
Hy besit die gees van God, nie met mate nie, maar volledig, skryf Paulus in Kolossense 2. Hy verstaan en weet alles, precies. Hy oë soos vuurvlamme, skryf die skrywer van Hebreërs 4 vers 12 en 13. En alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Jesus, die klein geslagte lammetjie, daar sit hy een dag oud. Nou ek weet nie vir julle nie, ek kom nog uit die dag van diensplig, en as jy diensplig aangemeld het, en jou eenheid se kleure of jou eenheid se simbole word op jou flesjes uitgebeeld, nêrenste, in enige army sal jy kry dat daar 'n Annelier, een daisy, bloemiekie, jy weet of een klein geslagte lammiekie nie, as ons kan flesjes hê met bereis en goed, dan sit rooi katte en rosters met horens en weerligstrale en daggers en kopbene en klauwe en tanne, want ons moet wys, ons het dit. Ons het dit, dis wanneer ons krag wys, maar wanneer God die kans kry om sy absolute krag ten toon te stel, dan wys hy vir die wêreld 'n lammiekie. En het slaan allemaal sy asems weg. Niemand sal een lammetjie wees. Niemand. Ek het een vriend wat my help, hy was my vrou sy instructeur, ek noem hom soms so, om te wildcampen, diep in die bosse in te gaan, en daar te oorleef, vir daar al weke self, en hy het my so groot, fris ou, en as ek hom nou ongemakkelijk wil maak, groot, sterk ou, hy is heel wat ouwer as ek, my net sikke spiere, sikke hamme, nee, sikke, en as ek hom nou wil ongemakkelijk maak, dan moet ons nou om die kampvuurtjie sit, as ons saam is, dan moet ek nou, sy naam is Rian, dan moet ek vir hom sê, jy weet Rian, ek is nou eintlik baie pieperig, jong. Dan begin Rian so ongemakkelijk skuiwe, want niemand, geen respectabele man, sê hy is pieperig. Dan sê ek vir hom, ja, maar wacht, dis die alie, ek koop mos makkelijk sag. Hoe, dan is hy Rian so ongemakkelijk, jy weet, hy beweeg, want geen man, wat sy soud werd is, sê, hy swak nie. Maar God doen precies dit. Een klein eendag, het jy al een eendag ouwe lammetjie gesien? Het jy gesien as hy staan? Hoe staan hy? Hoe maak hy sterkie? Hy klein nou nekkie, en nou koppiekie. Sê bykie vir my, verduidelik vir my, hoe hou hy die heel al in stand? Wat een pathetiese gezigkie. Het is nie net dat hy klein is nie, het is nie net dat hy swak is nie, maar iemand het een mes gevat en sy keel afgesny. Hy is vars geslag. Hoe het hy die volledige autoriteit van God? Hoe het hy die volledige gees en insig en wysheid van God? Hoe, meneer, is dit die leeuw van Juda op dis aarde? Hoe? En Johannes skryf die toneel verder. Hy sê, en hy het gekom, vers 7, en die boek geneem, nie gegryp nie, geneem, want hy kwalificeer, en hy is die enigste een wat kwalificeer. Hy het die boek geneem, en toe hy die boek neem, hy het die boek geneem met die regterhand van hom wat op die troon sit, en toe hy die boek neem, toe val die vier lewende wesens, en die 24 ouderlinge voor die lammetjie neer, elkeen met siters en goue skale vol reekwerk, wat die gebede van die heiliges is, en toe sing hulle, een nieuwe lied, nou die woordkie nieuwe lied, vir die van julle wat Griekse woordeboek op julle fone het, kyk een bykie, die woordkie nieuwe lied, beteken, dat was nog nooit, ooit so'n lied gesing. Dit is die uniekste lied van sy soort, nog nooit ooit, het mense hier lied gesing nie, en hulle sing die nieuwe lied, en sy inhoud word beskrywe, hy is waardig om die boek te neem, en sy seels oop te maak, want hy is geslag, en het ons vir God met die bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons een God gemaakt, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek, en ek hoor een stem van baie engele rondom die troon, en van die levende wesens en die ouderling, en hulle getal was tienduisende, van tienduisende, vir die van julle wat goed is en wiskunde, en duisende van duisende, en met een groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is,
is waardig om te ontvang die krag en rijkdom en wysheid en sterkte en eer en heerlijkheid en lof en elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê aan hom wat op die troon sit en aan die lam, kom toe die lof en die eer en die heerlijkheid en die krag tot in alle eeuwigheid. En die vier levende wezens het gesê, amen, dit is hoe ons weet, dat die hemel is apostolies vanavond. Nee, amen. En die 24 ouderling het neergeval en hom aanbid, wat lewe tot in alle eeuwigheid. Dink net gauw saam met my vir een oomblik. Die geweldige moment, wat Johannes besef, dat niemand is waardig nie. En hy ween, want daar is geen hoop vir die heelal of die mense nie. En niemand raak in hom, en sy kyk na die leeuw, en hy kyk om, en hy sien 'n lammetjie. En ek wil vir jou ietsie vertel hiervan, iets kortliks in die laaste paar minute wat ons oor het, want hier is vir my so krachtige saak, dat die eerste ding wat ek besef, dat Godse ekonomie is nie ons ekonomie nie. Toe Jesus voor Pilatus staan, toe sê Pilatus vir hom, is jy die koning van die jode? Jesus vraag vir hom, vraag jy my of praat jy uit ander mense se mond? En Jesus sê vir hom, my koninkryk, ek is dit, ek is, maar my koninkryk is nie van hier nie. Godse model en Godse koninkryk en Godse ekonomie werk nie, soos ek en jou se koppe werk nie. Ek en jy kom uit die aarde uit. Ons is groot gemaak uit die aarde. Ons wêreldbeskouing, ons waardes, ons sieninge, ons opinies, ons manier van optree, die manier hoe ons reageer, kom uit die aarde uit. Ons is opgevoed uit die aarde. En alles sê by Jesus, kan jy vir jare nog met die waardestelsel van die aarde rondloop. En jy sien het onder die disciples toe hulle dispuut het met mekaar oor wie gaan aan die linker en rechter hande van God van Jesus sit as hy in sy koninkryk kom. Want dis waaroor het gaan, waar is jy in die rangorde? Watter krag het jy? Wat is jou posisie? Wat is jou status? God werk nie so nie. En Jesus se woorde aan sy disciples was precies dit, toe hy sê, manne, manne, julle weet dat in die wêreld heers die kragtiges en die magtiges oor julle, maar onder julle, of oor hulle, oor die wêreld, maar by julle, onder julle moet dit nie so wees nie. Hoekom? Want die koninkryk van God se ekonomie werk anders dan. Wil jy die leeukrag van God leer ken? Wat man hier onder ons vanaand sal sê, ag nee, wat ek het dit nou nie eintlik nodig nie, want ek is soort van in beheer van alles. Dat daar 'n diepe versigtiging in ons harte is na die leeukrag van God. Weet jy hoe werk die leeukrag van God? Draai om en kyk na die leeu. En wanneer jy omdraai, sien jy 'n beteterde, swak lammetjie. Want dis die lammetjie wat die leeu na vore bring. Die pad van die lammetjie wat die heerlikheid van die leeu bring. As jy die lammetjie nie verstaan nie, sal jy die leeukrag van God nooit verstaan nie. As jy die lammetjie soek nie, nie soek nie, sal jy die leeukrag van God nooit vind nie. Die leeukrag lê in die swakheid van die lammetjie. Sien die lam. Daar was so lieke jare terug. Behold the lamb. Kyk na die lammetjie. En daarin openbaar God sy absolute krag. Skryf Paulus vir die Korintiërs, dis dwaasheid vir die Grieke en 'n struikelblok vir die Jode, maar God het gekies om deur die dwaasheid van die evangelie die te red wat glo. Dis die dwaasheid van 'n geslagte lammetjie wat die leeu laat brul. En dis nie net in die lewe en persoon van Jesus waar ons dit raak sien nie, maar wanneer jy deel is van die koninkryk van God, as jy vanaand hier sit en jy kan sê, waarlik, ek is deel van die koninkryk van God, hy het my uitgehaal uit duisternis en oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde, dan wil ek vir jou sê, daar is een ding wat deurgaans in jou lewe werk, en dit is die gees van die lammetjie. Dat God leer jou en wys vir jou hoe om die pad te stap van hom, wat jou siel nie met goud en silwer gekoop het nie, maar met sy kosbare bloed. Dit was bloed wat het gekoop het. En die pad wat ek stap hier op aarde,
om by die leeuwkrag van God uit te kom, ook in my lewe, is die pad van hom wat op die troon sit, die pad van die lammetjie. En God lei my, aspres, en doelbewus, sê Paulus in Efesiërs 4, dat die doel van God is dat ons allemaal sal opgroei tot die volle mate van die grootte van Christus. Weet jy wie is Christus? Weet jy dat hy die lammetjie is? En in jou huisgesin, by jou kinders, en by jou vrou, en jou onrechtvaardige pisang van een werkgever, miskien is jy die pisang noem, ek weet nie, maar weet jy wat is Paulus Petrus raad aan die gelowiges, in 1 Petrus 2, ek denk is vers 17, sê hy vir hulle, wees, hy sê diensknegte, wees aan julle Here, julle werkgevers gehoorsaam met alle vrees, nie net aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat onregverdig en verkeerd is. Wat leer hy vir hulle? Leer hy vir hulle, soos ek daar om die kampvuur vir my vriend sê, jong, ek kook mos graag sag. Ek is maar vreselik pieperig, en dan lag ek oor, hoe skuif oor Rian, so ongemakkelijk, want die man sê nie dit nie. Nee, God leer hulle nie om pieperig te wees, nie, hy leer hulle iets ver meer as dit. Hy leer hulle die pad van die lammetjie. Want dis die lammetjie, wat die kracht van God na vore bring. En alles in my en jou, omdat ons in die aarde skree daar teen. Want ons wil nie, ons soek die nael, en die tanden, en die horings, en die kopbene, en die daggers, en die beerrugstrale. En God sê, ek sal jou dit alles wees. Maar hier loop die paadjie. Dit is een bloedstreep. Tot daar. En ek sê, nee, wat het jy nie aan ander weer gehad? Maar jy hoor dit om die braaivleis vieren, jy hoor dit wanneer die manne die politiek begin bespreek, en wanneer die manne begin dink, wat hulle dink is die antwoord vir Suid-Afrika, en weinig sal jy iemand hoor en sê, wat van die lammetjie? Niemand sal het waag nie, want jy wil nie soos 'n irk klink, saam met jou bellen. En ons het nou die liedjie gesing, en ek het al so baie daarna verwijs, maar nou dink ek skielik daaraan, die ruiter op, wanneer die volk vraag, wie sal, wanneer die volk in duisternis is, dan vraag die volk, wie sal die volk omlei, en dan sing ons die ruiter op die wit paard, en partij ons dink, dit is dellerij, en hulle verstaan nie, dit het niks met dellerij te doen nie. En dit is hoe ons is opgegeer daarvoor, ons dink, dat kracht beteken om te oordonder, ons dink, kracht beteken om te manipuleer, en te beheer, en te oorheers, en ons verstaan nie, dit nie kracht nie. As jy kracht wil sien, kyk hoe God dit doen. En hy stuur sy seun, die een wat die heelal in stand hou, wat aan die son sy krag gee. En hy kom na flimsy mense soos ek en jy, en hy gee sy lewe oor. En jy dink, moet nie stupid wees. Wat 'n regdenkende doen dit. Presies. God is nie een regdenkende mens nie. Hy is God. En hy weet. En hy vat een lammetjie. En dis wie Jesus is. Moet hom nie onderskat nie. Want jy, as jy jou rug draai op die lammetjie, sal jy op 'n manier kennis maak met die leeuw en die stam van Juda, wat jy, ek hoop, jy nooit meer kennis. Maar daar is die geheim, en die kerk van Jesus Christus, wat voor die troon staan, en hom aanbid wat op die troon sit, ken die pad van die lammetjie. Het staan in Openbaring 12 vers 11, as daar gepraat word oor die groot draak die Satan, laaste versie, laaste gedachte, groot draak van die Satan, intimiderend en groot, en het rechte naals, rechte tanden, niks rubber aan die Satan nie, as hy krap loop die bloed, hy kan levens verwoes, hy kan nasies omdolwe, is absoluut waar, die groot draak, en dan staan daar in Openbaring 12 vers 11, en in die klein beteterde groepie, wat hulle noem, die sekte van die weg, kleine groepiekie, kinders van die lam, lammiekies, een dag oud, vars geslag, stap die selle pad, as hulle meester, in die klein beteterde groepie, het
die draak oorwin. Die groot reusagtige draak. Hoe? Dan staan daar drie goed. Die bloed van die lam. Die woord van hulle getuienis. En hulle eie lewe tot die dood toe nie liefde het. Die pad van die lammetjie. Nou wil ek vir jou vraag, wat een gedachte om jy af te sluit. Nie weet of het vir jou wat een gedachte is, maar vir my is het massief om te denk, is dit die Jesus wat jy volg? Is jy een disciple van die lam, wat eindelijk een leeuw is? Maar hy brul door lammetjie te wees. Is jy die volgeling van hom, wat op die troon sit, kleine geslag, maar toch volledige autoriteit, volledige insig, volledige gees van God met hom? Is jy die leerling van hom? Kan een mens het sien in die manier hoe jy jou leven neerle, nie net vir hom wat op die troon, maar allemaal om jou. Het is nie natuurlijk, het is nie hoe jy gebore is, het is nie waar jy vandaan kom nie, maar het is wat lang aan jou gedoen het. Is dit wie jy is? Of weerstaan jy hom nog steeds? Soek jy naar die leeuw op een verkeerde manier, omdat jy nie weet dat dit die pad is wat God met jou stap nie. Die pad van die lammetjie, dat is een goeie vraag. Is dit wie jy is vanavond? As het nie is, as het is, halleluja, as dit een respons, in so'n persoon se hart, as dit een, net een respons, dat is nie twee nie, as dit een, en die een is om te sê, aan hom wat op die troon sit, kom toe al die lof en die kracht en die eer en die heerlijkheid, waardig gesê, dat is die enigste respons. Maar as het nie is, dan sal jy hoor in jou hart, hoe die Heilige Gees met jou praat en vir jou sê, op die weg waarop jy is, is daar nie lewe nie, daar is nie kracht nie, en daar is nie heerlijkheid. Die enigste manier is om jou lewe neer te lê. Die lammetjie, behold the lamb. En dis waar jy in die Heilige Gees jou sal trek, naar die geliefde van God. Daar is nie een ander weg. Wat jou familie betref, wat jou kinders betref, jou vrou betref, jou finansies, jou toekomst, jou goeikiekies, jou werk, jou huisie, jou belange, jou pensioen, jou verlede, jou toekomst, jou ambities, jou drome, jou hede. Daar is nie een ander weg as die weg van die lammetjie. Moet nie so dom wees as om te weier, om te buig, wanneer allemaal voor hom neerval. Buig jou hart. Kom ons bid saam. Here Jesus, hoe geweldig is die teenwoordigheid van Jesus, die waarheid en die heerlijkheid van die geliefde van God, nie in ons leven. Hoe een revolutie bring jy nie in ons hart. Jy is so anders. Alles is so anders in die koninkryk as waarin ek gewoond is. Alles is anders. Hoe weier my vlees nie om die pad van die lammetjie te stap nie? Hoe renons vind my vlees nie daarin om te aanbid voor hom wat op die troon is? En toch is dit my enigste verlossing. Daar is nie een ander pad nie. Here Jesus, vanavond, saam met my broers, wat dalk hier so sit nou en weet, dat die praat met hulle, omdat die pad van die lam nie hulle pad is nie. Hulle stap een ander pad, hulle stap een kerkpad, een godsdienstpad, maar nie die pad van die lam nie. Here Jesus, saam met hierdie broers, wil ek my eie hart ook voor die buig. Sê, Here, ek het die ver meer nodig as wat ek ooit gedink het of geweet. Daar is nie vir my een ander optie, daar is nie vir my een ander weg, of een ander antwoord, as die lam, vars geslag, op die troon van God. Change my heart, O God.
make it ever true. May I be like you. Dankie vir u bediening in ons midde. Mag u jezelf aan ons openbaar, ook nie net nou en vanavond, maar ook morgenochtend. In Jesus' naam. Amen.